Lies sê vir ons, hoekom maak jy die hoeke terug in die bol? Se voer en hulle is nie so aggressiewe voer, daar is nie so feeding frenzy in die water soos wat die mens altyd verwag nie, dan lê die hoekies daarom in die voer bal en met die fyn deeg asies wat op die wat in die bol teruggedruk is, is die kans so goed dat hulle gaan opsuig watter hoekie ook al beskikbaar is in die voer lê waar hulle besig is om te voer, gaan hulle dan opsuig tussen die voer. As die visse aggressief voer op die bodem, dan sal ek nie my asies terugdruk in die bol. Maar vir alles ek met fyn deegies hengel, sit ek hulle terug in die bol en ek gooi hulle so.